Bedags is Jannie Breed van Alberton 'n elektriesiën, maar in sy vrye tyd maak hy besonderse handgemaakte penne. 'N Stokperkie wat onverwags 6 jaar gelede sy pad gekruis het en beslis penne wat sy daaglikse doen en late herskryf het. Willem het gaan kennis maak. Ses jaar gelede kom iemand oor Jannie Breed se pad en die man gryp letterlik onmiddellik na die pen. Dadelik het hy in die aande begin werk skaf aan hierdie nuut gevonde passie van hom. En deesdae hou die penmakery hom steeds druk besig. Jannie, so waar het jou liefde of jou passie begin vir penne? Willem, ja, hier vroeg in 2015 het ek by Pel teens Pretoria in Kempton uitgekom toe sien ek hy maak penne. Ek dog ek sal lyk om eendag self my pen te maak. Kyk, jy sien na die my heel eerste wat ek gemaak het. So jy sien jy het by 'n vriend gaan kuier wat penne maak, maar as een van my pelle rugby speel, beteken dit ek wil 'n rugby speler word. So wat presies van daardie penne het jou aandag gelok? Dis mooi. Dis 'n mooi pen gewees en toe by die gogge ou. Hoe meer penne jy maak, hoe meer wil jy maak. Maar jy's 'n elektriesiën deur die dag en dan 'n penmaker in die nag. As jy so genoem, ja, nuwe ambag penmaker, ja. So jy hou eintlik daarvan om met jou hande te werk. Die genot om wat ek self die ding gemaak het is mos baie lekkerder as 'n ding wat jy gaan koop in die winkel. Maak self die ding. Maria, was Jannie nog altyd lief vir bou en skep? Jannie was. Ja. Toe ek hom ontmoet het, het hy remote of wat noem jy dit radiobeheer vliegtuigies gemaak en dit mee gespeel. So hy het nog altyd iets gedoen. En toe het die gier hom gevat. Nou gaan ons penne maak en dit is absoluut amazing wat hierdie man doen. Ek dink sy seker tydjie bly dat ek maak penne. Dit hou my die kwaad uit. Tot op hede het hy reeds sy hand aan 4500 penne geslaan, waarvan sommige selfs van oorsee bestel is. Hoe op aarde spoor hulle jou op? Is dit nou deur Facebook? Hoofsaaklik deur Facebook en ek het nog 'n heel wat. Ek het al Argentinië, Amerika, Kanada, Ierland, Saudi-Arabië, Nieu-Seeland en Australië al penne heen gestuur. En nou weer vir my sê ek het nog nie na baie plekke toe gestuur nie. Jannie, so ek sal dink dat die meeste van hierdie penne is vir spesiale okasies, verjaarsdag, Kersfees of enige huweliksherdenking byvoorbeeld. Dis nie sommer net 'n gewone pen nie. Van die penne vir die ouens wat op jaggroepe gaan, dis die drille agt op die penne. Hulle koop, hulle bestel die pen om vir hulle pelle te gee, natuurlik met die ou se naam op. Die groter meerderheid van die penne is naam op. Jy kry se een het elke 100 penne wat iemand nie 'n naam op het nie. Elke kunstenaar het altyd 'n unieke styl. So jy sê joune is die cool doppies? Ja, die cool doppies maar algemeen my die lekkerste om te maak vir my. Kyk, ek kry genot in elke pen, maar dis die mees algemeenste pen wat ek maak. Het jy 'n gunsteling? Absoluut, al sy penne, want elke nuwe pen... Jy kan nie dit doen nie. Kies een. Ok, ja, so hy het begin met houtpenne wat hy gemaak het en toe het hy begin met ander goed ook, soos resin en al hierdie type van goeders. En daar is een spesifieke een wat so halwe swart-wit is en dis vir my verskriklik mooi. Maar nou moet ek vir jou sê, ek is sy grootste aanhanger. So elke nuwe pen wat gemaak word, die eerste nuwe een moet ek kry. So ek het my eie collection al. So, wat se verskillende tipe penne maak jy? Of maak jy verskillende reekse of hoe werk dit? Die reeks is basies die doppie penne, dat jy gewone pen en jou jagmotief. Dis basies dat die doppie penne, die bolt action penne is meerendeels jagmotiewe en dan jou gewone penne. Jy gewone penne sal baie keer sal wees dames wat sal koop of ouens wat in kantore sit. Ag, se pen wat die ouens elke dag moet gebruik. So ek kan nie sê so groot reeks verskeidenheid is wat vir jou mooi is. Die man slaap baie min, moet ek vir jou sê, want hy's altyd daar besig om 'n pen te maak. So en ek dink dis vir hom lekker. Jy sal ook sien as jy hy maak dit absoluut uit 'n blokkie uit. Jy kan nie dink as jy daarna staan en kyk, maar hierdie blokkie gaan iets word nie. So ek dink dis daai om te sien die eindresultaat van hoe pragtig dit eintlik is. Jannie was so gaaf om ons eie unieke Kwela pen te maak. En vandag loer ons bietjie agter die skerms na die werk wat in die maak van so 'n pen ingaan.
Jannie, so verduidelik vir my, hoe werk die hele proses? Van, begin jy met 'n skets en het eindig by 'n pen, of begin het met 'n prentjie in jou kop? Willem, nee, dit sal nie met 'n skets begin, dit sal prentjie in my kop wees. Kryf my 'n stuk hout, mooi stuk hout wat my mooi vertoon. Ek vat die mate van die stuk hout, vat my bandsaag toe, dan sny ek hom op, dan gaan ek oor na die boormachine toe, dan boor ek die gat in die stuk hout in, dan gom ek die pypie binne in die hout in, en dan vat ek hom na die ander boormachine wat ek hom basies haks maak op die kante, dat hy nou nie skeef is nie, en dan sit ek hom in die draaibank in, dan draai hom na die groot of die vorm van die pen wat jy wil hê. As jy hom nou klaar gedraai het, dan polish ek hom op, dat hy nou mooi blinkende. Dan vat ek hom langsaam na my ander kamer waar ek die naam opgraveer. En dan bring ek hom weer terug die kant toe en dan sit ek die pen aan mekaar. Hoe lang vat so julle proses omtrent, van die begin tot die einde? Wel, in die begin, ja, het my 40 minute hier gevat om die pen te maak en flops is nie interessant. Maar soos die jare aangaan, vat het my 10, 15, 20 minuut afhangend toe. Regtig? Moeilik het is, ja. Maar dit vat toch jarenlangse kennis om jou werk te perfect. Ja, Willem, soos ek sê, in die begin vat het lang, nou vat het baie vinniger. Ja, maar afhangend toe wat die pen jy maak, maar ja. En wat is die moeilikste deel van die reële proces vir jou? Om die pen in mekaar te sit. Want jy maak die mooiste pen wat, soos ek gesê, my vrou wil om hê. As jy pen in mekaar sit, dan blijf te hoor die so'n klein kraakje op jou uit. Dan gooi ek hom weg. Ek sal hom nie probeer recht maak, want die pen is dan nie perfect. En die lekkerste deel vir jou? As jy pen verkoop het, en die ouwens is baie tevrede aan jou, en boor het alles over te skilderij gedoen het. As jy klaar hy skilderij gedoen, jy is terugstaan, jy kyk hy print. Dit is printje mooi, jy sê, dit is selfs vir jy pen. Jannie, so ek weet als nou mense by die huis wat kyk en dink, soos hier is die perfecte geskenk vir iemand speciaal, so waar kan mense gaan as hulle jou in die handen wil kry? Willem, ek is actief op, bezig op Facebook, ek heb een Facebook page African Wooden Pens, en mense kan daar gaan kyk. Dit mag dalk een dag gebeur dat Jannie Breed slegs van sy pen lewe. Intussen weet ons gewis dat dit nog baie ver is voordat hy dit gaan neerle. Al wat ek weet, is ek gaan verseker nog lekker skryf met hierdie oukie.